Goeiedag, baie welkom. Bly het weer gekies om ook weer deel te wees van Tuine se aanlyn kerk. Ons glo elke keer dat daar iets verrassend en nuut kan gebeur as ons so saam kuier, al is dit nou maar weer op 'n vreemde manier. Net weer eens, ek wil jou uitnooi, as daar enigiemand van julle is wat wil kontak maak met die gemeentekantoor of met my of Janine, jy het ons besonderhede. Dit sal weer ook heel aan die einde, sal dit verskyn aan die einde van hierdie opname. E-pos, WhatsApp, ons wil graag van jou hoor. Ons wil ook graag weet, soos ek julle laasweek ook uitgenooi het, indien daar dalk van julle is met wie dit swaar gaan, ons bid graag saam. Ons wil ook graag hoor, as dit beter gaan. Ons het daarom ongelooflike mooi stories gehoor die laaste week, ook van gemeentelede en van vriende van ons gemeente wat ontslaan is na lang tye in intensiewe eenhede. En wat weer by die huis is, en wat weer aangaan. Maar kom ons bly mekaar help, kom ons bly na mekaar toe uitreik. Ek wil vanoggend ook begin. Koos van der Merwe het 'n gebed vir die helers, ook hierdie week deelgemaak van sy gemeente se werk, en ek wil graag daardie gebed ook saam bid. Seën hulle wat heel maak, hulle wat dag na dag, nag na nag, die dood in die gesig staar. Hulle wat teer werk met sterwendes. Hulle wat wonder of hulle self gespaar sal bly. Hulle wat lank van hulle geliefdes weg moet wees. Hulle wat aanhou lief hê. Hulle wat aanhou versorg. Hulle wat aanhou veg. Hulle wat aanhou glimlag. Hulle wat sag praat in 'n harde tyd. Hulle met die kringe onder die oë. Hulle wat juig as nog 'n benoude sy asem terugkry. Hulle wat huil as nog iemand se asem opgeraak het. Hulle wat die hartseer oproepe moet maak. Seën die helers, Heer. Amen. Mag ons so vir mekaar bid, en mag ons ook glo dat die Here elke gebed hoor. Maar mag hierdie gebede dan ook vir ons 'n geestelike ruimte skep, waar ek en jy weet ons ook so aan mekaar behoort. Baie dankie vir Janine, ons luister ook vanoggend weer na haar boodskap, maar mag die genade en die teenwoordigheid van die Here vanoggend jou oorweldig. Amen. Be all else to me, save that thou art. Thou my best thought, by day or by night, waking or sleeping, thy presence my life. Thou my wisdom, and thou my true word, I ever with thee, and thou with me, Lord. Thou my great Father, and I thy true Son. In me dwelling, and I with thee. Riches I
everyone. May I reach heaven's joys, oh bright heaven's sun. Heart of my own heart, whatever befall, still be my vision, oh ruler of all. Goeiemôre. Hoe gaan dit vandag met jou? Hierdie derde vlaag van COVID het meeste van ons op een of ander manier gepootjie. Dit voel vir my almal is siek of ken iemand wat siek is of is in isolasie. Ek het my COVID beurt gehad en om een of ander rede is ek van die gelukkiges wat dit nie so erg gekry het nie. My hart gaan uit na almal wat baie siek is en swaar kry of selfs nog ergere geliefde die afgelope week verloor het. Daar is nie genoeg woorde om ons meegevoel mee te betuig nie. Mag ons troue Vader julle met sy liefdevolle arms toevou en julle vertroos soos wat hy alleen kan deur die teenwoordigheid van sy gees by elkeen van julle. 'n Vriendin het die tyd waarin ons nou is mooi beskryf as 'n sandstorm waarin dit voel ons vasgekeer is. En ek kon my dit so goed voorstel. Die sand wat pynigend teen jou vaswaai en jou steek en jou oë wat jy moet toeknyp teen die korrels wat verwoed oral indring. En jy voel so weerloos en heeltemal uitgelewer teen die aanslag van die storm. En van die woorde wat die meeste opgeduik het in die terugvoer wat ons gekry het van die Google Forms wat julle ingevul het, was die woorde benoud en beangs, onseker, bang, alleen, depressief, gefrustreerd. Maar dan was daar ook, te midde van hierdie donker emosies, was daar ook dankbaarheid en hoop. En ek het net weer opnuut besef in hierdie tyd, ek weet nie van jou nie, maar God is ons enigste anker in hierdie storm. So, vir wie is vanoggend se boodskap bedoel? Sekerlik vir ons elkeen wat soekend is. Soekend is na hoop in hierdie hopelose tye. Soekend is na vastigheid in hierdie onsekere tye. Soekend na troos en hartseer. Soekend na nie net antwoorde nie, maar na die een wat die antwoord is op al ons vrae. So vandag se boodskap is vir elkeen wat voel hulle wil tou opgooi. Miskien voel jy selfs lus om die handdoek in te gooi. Dit het dalk niks eers met COVID te doen nie. Dit kan miskien jou huwelik wees. Jy het probeer, maar jy voel net daar's geen manier om dit te red nie. Dit kan dalk wees dat jy opgee op 'n droom. Jy het gedink, eendag sal ek en ek moet en nou dink jy, daar's nie 'n manier nie. Miskien is dit 'n bediening waar jy gedink het, die Here wil jou gebruik, maar maak nie saak hoe hard jy probeer het nie, jy kry dit net nie van die grond af nie. Dis dalk jou kinders. Jy voel jy het hulle verloor. Jy voel nie, jy kan nie meer gee as wat jy al gegee het nie. Jy het nou al soveel gegee, liefde en tyd en geld en trane en jy wil net opgee. Dit kan 'n verslawing wees wat jy probeer oorkom en jy het gebid en jy het baklei en jy het probeer en jy het weer probeer, maar jy kry net nie dit agter jou gesit nie. Dit kan wees dat jy bid vir iemand om tot geloof te kom. Maar hoe harder jy bid, hoe verder lyk dit of hulle van die Here af beweeg.
Vir sommige van julle is dit dalk net die lewe in die algemeen. Jy voel alles, dis net te veel. As dit is hoe jy voel vanoggend, dan is hierdie boodskap vir jou. Dit is my gebed, dat die Here vandag direk met jou sal praat vanuit sy woord. En daarvoor wil ek gebruik Hebreërs 10. Hebreërs 10, vers 35 tot 37. En jy kan dit gerus ook in jou eie Bybel ook opsoek of later oplees. In Hebreërs 10, vers 35 tot 37 sê die Hebreërs skrywer die volgende. Hy sê: Julle geloofsvertroue moet julle dus nie prys gee nie. Dit hou groot beloning in. Volharding is wat julle nodig het om die wil van God te doen en dit te ontvang wat hy beloof het. Nog net 'n kort tydjie en hy wat kom sal nie talm nie. Nou wat sê die Here vir jou vandag met hierdie 2 verse? Hy sê, jy moet volhard. Jy moet vasbyt. Jy het nodig om te bly vertrou en aan hom te bly glo. Jy het nodig om te volhard, sodat wanneer jy die wil van God gedoen het, jy kan ontvang wat hy beloof het. Hy sê, nog net 'n kort tydjie, en hy wat kom, sal kom, en nie talm nie. Hoeveel van julle het al ooit opgelet, dat die Here is nooit vroeg nie, maar aan die ander kant is hy ook nooit laat nie. Dink maar net aan Lazarus, al is Jesus 4 dae laat, in ons menslike terme, is hy nog steeds betyds. Daarom die titel van ons boodskap vandag, wanneer jy lus voel om die handdoek in te gooi. Kom ons raak dan nou net vir 'n oomblik stil, en kom ons sluit ons oë. Here, ek bid dat u woord vir ons vandag sal vul met hoop, geloof en moed, sodat ons sal volhard in hierdie moeilike en donker tye, deur die krag wat u ons gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vandag wil ek graag met julle 'n verhaal deel uit die Ou Testament. 'n Verhaal wat ek dink baie van ons die geloof sal gee om aan te hou wanneer ons dalk voel dit sou makliker gewees het om eerder op te gee. Nou, ons gaan saam lees uit Joshua uit Joshua hoofstuk 6. Nou, die konteks van hierdie gedeelte is, God het beloof om Jerigo aan die volk oor te gee, maar die belofte het nou nog nie gerealiseer nie. So kom ons lees die eerste 5 verse van Joshua 6 saam. In my Bybel is dit op bladsy 235. Bladsy 235 van die Ou Testament. Jerigo was gesluit en verskans teen die Israeliete. Niemand het uitgegaan of ingekom nie. Die Here het vir Joshua gesê, ek gaan Jerigo, sy koning en sy soldate nou in jou mag oorgee. Julle moet om die stad loop, al die manne onder wapen moet eenmaal om die stad gaan, en dit moet julle 6 dae lank doen. 7 priesters moet elkeen 'n ramshoring voor die ark uitdra. Die 7de dag moet julle 7 maal om die stad loop. Dan moet die priesters die ramshoring blaas, en sodra die ramshoring blaas en julle dit hoor, moet al die manskappe die aanvalskreet hard uitskree. Die muur van die stad sal dan in mekaar stort en die manskappe kan oorklim. Elkeen reguit vorentoe. Nou, ek gaan vir ons eers net tot sover lees. Nou, die opdrag was eenvoudig.
loop om die stad 1 keer op 'n dag. Op die 7de dag loop 7 keer. Skree dan en blaas op die ramshoring en die mure sal in mekaar val. Die vraag wat ons vir mekaar vanoggend wil vra is, hoekom kom ons op 'n punt in ons lewe dat ons voel, ons wil die handdoek ingooi? Hoekom is dit vir ons so moeilik om aan te gaan partykeer en ons vertroue in God se beloftes te behou? Hoekom gee ons op wanneer God ons dan so baie beloof het? Wel, ek dink daar's 2 redes. 2 redes wat seker baie algemeen is en miskien sien jy jouself in een van hulle soos ek myself in hulle sien. Die eerste rede is omdat ons perspektief is dikwels so beperk. Ons sien net hier en nou. Ons sien nie verder as wat ons neuse partykeer lank is nie. Kyk na Jerigo byvoorbeeld. Jerigo was nie 'n vreeslike groot stad nie. Om die waarheid te sê, jy kon seker binne 'n uur of so kon jy om hom gestap het. So die probleem was nie dat die stad groot was nie, die probleem was dat die mure so hoog was. Die Israeliete was so naby aan die belofte. Dit was net aan die kant die muur. Maar die mure was so hoog, die belofte skynbaar onmoontlik om te bekom. En miskien kan jy identifiseer. Jy het 'n droom. Jy het 'n visie. Jy het 'n plek waar jy graag wil wees. Jy weet wat jy wil hê. Maar al wat jy eintlik sien is mure en hindernisse en probleme. Jy voel vir elke tree wat jy vorentoe gee, sit jy weer 2 tree terug. Nou kyk net weer na vers 1. Vers 1 sê, Jerigo was gesluit en verskans teen die Israeliete. Niemand het uitgegaan nie en niemand het ingekom nie. Nou, soos ek nou net vir julle gesê het, Jerigo was nie hierdie groot stad nie, maar hy was hierdie ondeurdringbare fort, goed beveilig. So, vanuit 'n menslike perspektief sou dit onmoontlik gewees het om eintlik Jerigo binne te val. Maar vanuit God se perspektief was die stryd was klaar gewonne. Vers 1 sê, dis gesluit en jy kan nie ingaan nie. Maar net die volgende vers sê God, maar ek het klaar die stad vir julle gegee. Nou, stop nou net gaga eers hierso. Dit is betekenisvol. Dit is betekenisvol dat God sê, ek het klaar dit gedoen. Nou, ons moet nou hier bietjie terug gaan na die Engels toe. In die Engels praat ons mos van, jy moet jou tenses ken. Past tense, present tense, future tense. Nou, die Afrikaanse Bybel het nie die tense in aanhalingstekens hier reg van die oorspronklike vertaal nie, maar die Engelse vertalings het wel. So, as ons gaan lees in enige van die Engelse vertalings, vandag haal ek sommer net die NIV aan, hy sê byvoorbeeld, See, I have delivered Jericho into your hands. Sien julle? Have delivered. En dan in die King James, die New King James version, lees ons die volgende. Daar staan, See, I have given Jericho into your hand. Nou, wonder jy nou seker, hoekom is hierdie tenstorie vir ons so betekenisvol? Wel, dit is betekenisvol want God, hy is die enigste een wat in die verlede tyd kan praat voor 'n teenswoordige realiteit. Met ander woorde, hy is die enigste een wat vir jou kan sê wat is, wanneer dit wat is, nog nie is nie. Nou, wat bedoel ek daarmee? Miskien is jy dalk so 'n situasie waar dit wat God van jou sê is anders as wat jy sien of voel omtrent jouself. Hy sê, jy is geseën, maar jy voel of hy van jou vergeet het. Hy sê vir jou, jy is genees en heel,
maar jy voel steeds gebroken en stikkend. Die Here sê jy is 'n oorwinnaar in Christus Jesus, maar jy voel soos een groot mislukking. Die Here sê jy is sy kind, maar jy voel soos die verlore seun. Die Here sê jy sal weer lag, maar jy sien net trane. Hy sê jy sal weer gelukkig wees, maar jy voel verslaan. Hoekom is dit? Want ons perspektief is baie, baie beperk. Ons sien net die hier en nou. Sekerlik net soos die Israeliete sin. Hulle het nie die einde van die storie geken nie. Hulle het nie geweet wat gaan nou met Jerigo eintlik gebeur nie. Want God het dit alles vir Joshua gesê. Let op daai eerste 5 verse, God het met Joshua gepraat. Maar Joshua, hy het nou nie alles nog vir die volk gaan sê nie. Al wat Joshua vir hulle gesê het is, gaan marcheer om die stad. Doen dit maandag, doen dit weer dinsdag, en doen dit elke dag. Nou net vinnig terug by ons vraag van nou, hoekom? Hoekom gee ons dikwels op die belofte? Eenvoudig, want ons is mens. Ons is mens, en ons perspektief is beperk. Ons sien nie die hele prentjie nie. Ons partykeer sien net die mure en die hindernisse. Maar wat God vir ons wil sê is, volhard. Volhard, moet nie opgee nie. Die tweede rede, hoekom ons dikwels opgee, is omdat ons vordering is nie altyd sigbaar nie. Ons kan nie altyd sien hoe ons vorder op ons pad van geloof noodwendig nie. Nou kom ek lees vir ons dan nou verder, en ons lees verder saam uit Joshua 6 uit, en ek gaan vir ons saam lees van vers 10 tot vers 14. Joshua het die manskappe beveel, julle moenie skree of 'n geluid laat hoor nie. Nie 'n woord moet uit julle mond kom voor die dag dat ek vir julle sê, skree nie. Dan moet julle skree. Joshua het die ark van die Here toe om die stad laat gaan. Toe dit eenmaal om was, het hulle na die kamp toe teruggegaan en die nag in die kamp deurgebring. Volgende môre het Joshua vroeg begin. Die priesters het die ark van die Here gedra. Die 7 priesters wat elkeen 'n ramsoring voor die ark van die Here uit moes dra, het die ramsorings geblaas terwyl hulle loop. Die gewapende manne het voor hulle geloop en die agterhoede het die ark van die Here gevolg. Terwyl hulle loop, het die ramsorings geblaas. Hulle het die tweede dag eenmaal om die stad geloop en toe teruggegaan kamp toe. Dit het hulle vir 6 dae gedoen. Vir 6 dae het hulle hierdie skynbare, simpel opdrag uitgevoer. En ek wonder of jy hulle frustrasie kan voorstel. Dit moes vir hierdie klomp Israeliete, hierdie mans, absoluut sinloos gevoel het. Hulle loop om die stad, in plaas van om met die stad aan te val. Hulle was immers vegters, hulle was opgelei as vegters en hulle was gereed vir 'n geveg. En al wat hulle mag doen is, vir 'n oggendstappie gaan om die stad. So hulle doen dit dag vir dag en hulle sien geen vordering nie. Geen bewyse dat God by hulle was nie, geen bewys dat God besig was om iets in 'n plan in werking te stel nie. Nou, net interessant is dat God vir Joshua gesê het, hierdie proses gaan 7 dae vat. Maar om een of ander rede het Joshua nie vir die mense dit gesê nie. En dit moes nogal frustrerend gewees het, om nie te geweet het wanneer gaan dit die einde wees van hierdie gelopery nie. En is dit nie so met ons ook nie, dat is partykeer net makliker om te volhard en uit te hou as 'n mens weet, as mens vordering sien. Jy's bereid om te
Beklyf jou huwelik solank jy kan glo maar daar is hoop en jy sien daar's tekens van verbetering. Jy kan aan jou skuld afbetaal solank jy glo jy sal eendag die laaste bietjie afbetaal kry. As jy sien elke maand dan word dit bietjie minder. Jy sal ure agter die boeke insit as dit uiteindelik wys in jou punte. En jy sal aanhou oefen as jy begin voel jy word fikser. Jy kan selfs gesond eet as jy weet jy sal Desember goed lyk in jou baie kostuum. As 'n mens kan sien iets gebeur, kan mens dan kan 'n mens deur die pyn werk en jy's bereid om te volhard. Dis dan altyd makliker. Dit is makliker om vas te byt as ons weet, maar iewers is daar 'n einde. As ek die top van die berg kan sien, as ek weet, hierdie staproete is soveel kilometer, as ek weet hoe ver ek moet ry tot by my bestemming, as ek weet, maar dit gaan so lank vat om te herstel na my operasie, as ek weet, dis soveel dae in isolasie, goed, dan is dit verby. As ek weet, net so lank, dan gaan ek weer my kinders sien. Maar as ek nie weet nie, wanneer die einde gaan wees nie, en dit hou net aan, dan raak dit moeilik, vir ons om vas te hou in God se beloftes. En dit voel vir my soos nou, dis moeilik, want ons weet nie hoe lank hierdie virus nog met ons gaan wees nie. Dit kan maande of jare wees, ons weet nie. Ons weet nie wat om vir ons kinders te sê, wanneer gaan hulle weer eendag lekker net speel en by maats kuier en aan sport deelneem nie. Wanneer ons nie die belofte sien nie, wanneer ons God nie aan die werk sien nie, is dit moeilik vir ons om te volhard en om vas te byt. En dan vra ons maar, waar is God nou? Waar is God as ek hom nie sien nie? Sjoe. Miskien is hy eenvoudig besig om jou en my geloof te bou. Hy is besig om ons te leer om op hom te vertrou, selfs wanneer ons hom nie sien nie. Die Israeliete kon nie sien wat die uitkoms sou wees nie. Hulle het net om en om die stad geloop en geen vordering gesien nie. En dan om alles te kroon, het jy opgelet wat sê Joshua hulle nie mag doen nie? Hy sê hierso hulle mag nie praat nie. Nou, hoekom dink jy wou Joshua nie hulle moes praat nie? Ek is seker nie, maar miskien is dit omdat hy geweet het dat ons monde, partykeer is ons grootste vyand. As hulle mag gepraat het, sou hulle seker vir mekaar gesê het, "Hey julle, hierdie is stupid. Joshua het sy varkies verloor. Ek gaan nie elke dag om die stad loop nie, dis belaglik. 40 jaar van in die woestyn rondswerf, nou moet ons nog elke dag om hierdie simpele stad ook loop. Ek weet nie waar is God nie, en ek weet nie waarmee is hy nou besig nie, maar my voete is nou seer. As God nie nou vir ons deurgekom het nie, dan dink ek nie hy gaan nie. Dinge lyk sleg. Hulle gaan net erger raak. So, om dit seker te verhoed het, is dit hoekom Joshua dalk gesê het, hulle moet stil bly. En toe ek dit nou lees, kon ek nie help om hier te wonder, of die Here nie dalk vir ons dalk ook in hierdie tyd sou wou sê, om minder te praat nie. Veral die goed wat ons op sosiale media kwytraak. En dan vreeslik getrou vir ander aanstuur. Ons sê goed wat mekaar negatief beïnvloed. En ons versprei enige fopnuus en ons help om paniek te saai. Ek dink dalk moet ons hierdie opdrag ter harte neem en ook oor partygoed ons monde hou. En nie maak of ons 'n kenner op die gebied is nie. Want meeste van ons
se kennis strek nie verder as die nuutste WhatsApp, riemtelegram of Facebook post nie. So kom ons toets onsself 'n bietjie. Wat stuur ons aan? En waaroor praat ons? As dit nie opbou nie en nie hoop bring nie, oorweeg asseblief eerder om stil te bly. Maar goed, dis nou net 'n kantopmerking. Miskien het jy nodig om vir jou self te sê, ek gaan stil bly en ek gaan net aanhou marcheer. Ek gaan stil bly en ek gaan aanhou vertrou. Ek gaan stil bly en ek gaan aanhou bid. Ek gaan stil bly en lief hê. Al maak hulle dit vir my hoe moeilik om hulle lief te hê. Ek gaan stil bly, vergewe. Stil bly en weer opdaag wanneer ander weghardloop. Soms het jy nodig om vir jouself te sê, ek kies geloof. Ek kies doelbewus, ek kies God. Ek maak nie staat op dit wat ek sien nie, maar ek hou vas aan my geloof. Miskien het jy al vir jou handdoek gekyk en gewonder, is dit nie tyd? Dit is nie tyd om hom in te gooi nie. Miskien voel jy hoor nie van God nie. Jy bid, jy vra en is net stil. Jy lees die Bybel, jy soek vir antwoorde en dis net stil. Ek wil jou tog aanmoedig vandag. Bly net soekend. Ek beloof, iewers sal die Here vir jou 'n antwoord gee. Iets wat net weer vir jou bevestig dat hy by jou is. Jy kan na jou handdoek kyk en jy kan hom ingooi. Of jy kan hom optel en jy kan die sweet van jou gesig afvee en aanhou stap terwyl jy God vertrou. Jy is miskien nader aan 'n antwoord as wat jy dink. Ek dink aan iemand soos Florence Chadwick as 'n goeie voorbeeld hier. Die eerste vrou om die Engelse kanaal deur te swem, beide kante toe. In 1952 het sy besluit om die 26 myl te swem tussen die Californiese kuslyn en die Catalina-eiland. Na sy al 15 verskriklike ure geswem het daar 'n swaar mis ingekom en sy het gedisoriënteerd geraak. En sy kon nie sien nie en sy was verward en uitgeput en ontmoedig en sy wou net in die boot klim. En die bemanning het haar probeer aanmoedig dat sy net nog 'n bietjie moet vasbyt. Maar sy kon net nie meer nie en sy het die handdoek ingegooi en sy het opgegee. En dit was net toe sy eers in die boot was en almal kon hoor nie dat sy besef het dat die kus net 'n half myl verder was nie. Ek weet nie wie vanoggend die boodskap moet hoor nie. Maar dalk is dit jy. Jy is nader as wat jy dink. Terug na ons sleutelvers in Hebreërs 10. Hebreërs 10 vers 35 tot 37. Ek gaan hom vir jou nou weer lees en ek dink jy kan hom gerus ook in jou eie Bybel gaan onderstreep. Daar staan: julle geloofsvertroue moet julle dus nie prys gee nie. Dit hou groot beloning in. Volharding is wat julle nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Nog net 'n kort tydjie en hy wat kom, sal kom en nie tel hom nie. Sjoe, wat 'n kragtige vers. Jy het nodig om te volhard.
Jy het nodig om te volhard, sodat wanneer jy die wil van God gedoen het, jy sal ontvang wat hy beloof het. Jy loop dalk al vir baie, baie lank. Jy het al om gemasseer en gebid vir genesing, vir jouself of vir 'n geliefde. Dit is jou soveelste ronde wat jy om marseer. Jy is dus die weduwee van Lukas 18 wat die regter net nie alleen wil los nie, maar jy hou aan bid. En jy sien nog niks gebeur nie, maar jy hou aan bid. Jy is soos Habakuk wat uitroep, waar is U Here? Hoekom laat U die onskuldige ly? Ek verstaan nie, Here. Ek sien U nie. Al wat ek sien is mure. Al wat ek sien is hindernisse. Ek hoor niks van U af nie. Ek is al op my 4de ronde. Ek bly vertrou, maar ek voel tog ontmoedig. En ek begin tog wonder, moet ek nie maar die handdoek ingooi nie. Was ek verkeerd? Is U regtig daar? Ek weet nie of U eers regtig bestaan op hierdie punt nie. Ek is kwaad. Maar op 'n manier kry ek die krag om aan te hou en voor ek my kan kry, is ek op ronde 6. En jy mag dalk net 1 ronde weg wees van die belofte. En jy mag dalk net nader wees as wat jy dink. En dis wat ek vandag vir jou wil sê. Moenie opgee nie. Moenie die handdoek ingooi nie. Moenie opgee op God nie. Moenie opgee op jou huwelik nie. Moenie opgee om te glo in jou kinders nie. Moenie wegloop van jou bediening of jou roeping nie. Moenie jou rug op die kerk draai nie. Moenie jou rug op die Here draai nie. Jy is nader as wat jy dink. Jy kan die handdoek ingooi, of jy kan hom optel, en die sweet van jou voorkop afvee, en aanhou loop en vertrou. Moenie opgee nie. Hy hoor die uitroep van jou hart. Hy is by jou. Hy is altyd goed. Wat moet ons doen? Ons moet volhard, sodat ons sy seëninge kan ontvang. Amen. Kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, vandag bid ek vir elkeen wat gereed voel om die handdoek in te gooi, wat moedeloos voel en twyfel ervaar. Ek bid dat U hulle krag sal gee, sodat hulle die wedloop sal bly hardloop, met hulle oë gefokus op U, terwyl hulle doen wat U ons geroep het om te doen. Ek bid vanoggend vir jou, wat dalk wanhoop ervaar, wat nie meer weet of jy kan aanhou hoop nie. Jy hou dalk al hoe lank vas aan 'n droom, 'n gebed. Jy probeer geloof bou, maar jy sien nie enige resultate nie. As dit jy is vandag en jy die Here se hulp nodig om te volhard, dan tree ons in vir jou vandag. Ons kom staan in die spasie en ons kom bid vir jou. Ons bid dat die Here jou nuwe krag sal gee. Krag om te volhard, moed om aan sy beloftes vas te hou en geloof in 'n God vir wie niks onmoontlik is nie. Ons weet, dis nie deur ons eie krag en mag wat ons sal slaag nie, maar alleen deur U Gees, Here. Gee ons almal die geloof om te volhard. En dankie dat U nooit opgee op ons nie. Dankie dat U vir ons kom doen het wat ons nie vir onsself kon doen nie. U het in ons plek om sterf as die volmaakte offer vir ons sondes. En al wat U in ruil vra is dat ons U sal volg. Dat
dat ons U disipels sal wees en U vertrou met ons lewens. Dat U vir ons die beste wil gee en dat ons dit vertrou. As daar iets is wat jou skei van die Here en jou weerhou om 'n verhouding met God te hê, bely dit en laat dit gaan. Niks kan jou van God se liefde skei nie behalwe jouself. Hy nooi jou. Hy reik uit na jou en hy het jou lief. Sê net ja vir 'n lewe van toewyding aan God. Hy vergewe elke sonde en hy maak ons nuut. Here, ons tree in vandag weer vir elkeen wat geraak word deur die virus. Ons pleit, Here, dat U uitkoms sal bring en dat U 'n einde sal bring aan die vernietiging wat hierdie virus bring. Ons besef, daar's baie lesse te leer. Ons sien ook ons as mense eie hand in hoe ons die skepping misbruik en verwaarloos en gebruik vir ons eie gewin. Ons het nog baie om te leer en besef so baie van die pyn in die wêreld is as gevolg van ons as mense se eie toedoen. Ons bely ons skuld, ons sonde. Ons bely ons het U nodig. Ons bely ons is niks sonder U nie. Bring asseblief ons uitkoms, Here. Bring asseblief uitkoms. Ons vra nie om ons dit te verdien nie, maar alleen uit genade. Amen. Baie dankie dat jy vanoggend weer saam met ons gekuier het rondom God se woord. En my gebed is dat die Here se woord jou vandag aangespreek het, aangeraak het, dat jy die krag sal gee om te kan volhard. 'n Mooi dag vir jou. Totsiens. Pray you'll be our eyes and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai Pray we'll find your light nel cuore resterà and hold it in our heart. a ricordarci When che stars go out each night, l'eterna stella sei. Nella mia preghiera let this be our prayer. quanta fede When shadows fill our c'è. day, Lead us to a place, guide us with your grace. give us faith so we'll be saved. Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia, di speranza, ognuno di la mano so vicino, simbolo di pace.
accettitai We ask that life be nel kind desiderio che and watch us from above. ognuno trovi We amore hope each soul will find intorno a dentro ai another soul to sé. love. Let this be our prayer, Let this be our prayer, just like every child. just like every child. Need to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. E la fede che hai acceso in noi, sento che ci salverà.